Watter een van die volgende kombinasies toon 'n produk gevorm by die kathode en die verandering in die pH gedurende die elektrolyse van 'n gekonsentreerde natriumchloried oplossing korrek? Die korrekte antwoord is B. Waterstof vorm by die kathode en die pH neem toe. Nou wat gebeur by die kathode? Jy kan sien waterstof gas vorm, maar tydens die kathode reaksie vorm daar ook hidroksiedione. So daar is 'n toename in die konsentrasie van hidroksiedione en dit beteken die oplossing word meer basies. Daar is 'n verhoging in die pH. Waterstof vorm dus by die kathode en die pH neem toe.